Nou ek deel hierdie geheim nou dag met iemand en ek sê toe van wie as ons dan net besef die krag van dankbaarheid in ons lewe en die geheim is om soveel as moontlik van die dag in 'n konstante gesindheid van dankbaarheid te stap. En dan gaan ons die effek ervaar in ons liggaam en in die fisiese. Ons hele dag gaan begin verander. Ons situasie moet eventueel ook verander. 'n Persoon kyk my so, hy sê, jy het nie 'n clue waarvan jy praat. As jy weet hoe boring is my lewe. As jy moet weet met hoeveel strooi sit ek in my lewe. Hoeveel goed is net chaos, né? Nee. Ek het niks om voor dankbaar te wees nie. Van my gesin tot my werk tot my werkers, ek sukkel net. Ek sukkel om kontrakte te kry. Hoe de vet kan jy van my verwag om dankbaar te wees? Ek sê vir hom, dis juist die probleem. Hoe gouer jy gaan stop om op al die uiterlike goed te fokus en 'n keuse te maak vir dankbaarheid, hoe gouer gaan jy dit beleef. Dit is 'n keuse.